Goedemiddag mense. Ek is Darrel. Ek is hier van Sonskynhoekie uitbreiding. Ons het groot hulp nodig. Mense, julle verstaan nie. Ons is vergete. Ons is die een kant. Hier's nie medisyne nie. Ons het nie handskoene nie. Ons het nie maskers nie. Ons het nie kos nie. Ons pleit by almal. Asseblief mense. Daar is nog 'n Here en ek glo daar's mense met harte wat aan ons kan dink. Ek sê dankie aan almal van julle wat wel help. Dankie aan almal. God seën julle almal. En julle ook Leon. Ons waardeer julle opreg. Mombeen, almal wat help, almal op Facebook. Die Here seën julle. Maar ons het julle nodig. Asseblief, ek is op my knieë. Ek vra mooi. Hier's baie mense en kinders. Dit kom met my hart uit. Ek is moeg vir mense wat ons sleg maak. Ons is ook mense met gevoelens en harte. Dink aan ons. Ons sê net dankie. Amen.